Ek hoop dit gaan met jou goed. Dankie dat jy hierdie week saam met ons kuier terwyl ons gesels oor die winters van die lewe. So ons gesels 'n bietjie, hoe kan ek en jy die winters van die lewe deurstaan? Hoe kan ons gesond en beter aan die kant uitkom? En hoe die Here ons op hierdie pad lei dat ek en jy weet wie ons is en wanneer die winters van die lewe kom, dat ons sal vas staan, nie in onsself of op ons eie krag sal reken nie, maar in Hom alleen. Nou ek wil met jou 'n gedeelte deel daar in Romeine 8 vers 18. Paulus praat, hy sê: "Ek weet verseker dat ons huidige lyding hoegenaamd nie vergelyk kan word met die heerlikheid waarmee God ons gaan verras nie." Wow. Hy sê hy weet dat die lyding wat ek en jy nou deurgaan, nie eers vergelyk kan word met dit waarmee God ons gaan verras nie. Ek wil vir jou sê, daar is somers wat voorlê. Nie net hierdie jaar nie, nie net in hierdie seisoen van jou nie, maar daar is 'n ewige somer wat voorlê by Christus. Dit is Christus wat sê: "Hou moed," hy sê, "ek het die wêreld reeds oorwin." In Hom, by Hom is dit somer. In Hom en by Hom is daar nie winters nie, is daar nie hartseer nie, is daar nie gebrokenheid nie. En dit is wat vir my en vir jou voorlê. En as jy daaraan dink dat die slegste wat ek en jy kan deurgaan, die ergste van die ergste winters, sê Paulus, kan nie vergelyk word met dit wat vir my en vir jou voorlê nie. Glo ek en jy dit nog vandag? Glo ek en jy dat dit wat die Here vir my en vir jou bestem het, dit wat vir ons voorlê, dit wat Hy vir ons beplan het, is goed, is aanneemlik, is mooi, is beter as enige iets wat ons ooit aan kan dink of droom? Want dit is wat dit is om in die teenwoordigheid van ons Here Jesus te wees. Hy sê ek en jy het reeds deel in die hemel saam met Hom. Hy sê ons sit op heerlike plekke saam met Hom. Wat 'n belofte. Wat 'n somer om aan vas te hou. En dis in hierdie winter wat ons nou beleef ook wat ons aan vashou, die hoop van somer. Ek en jy weet daar's 'n somer wat voorlê. Net so wil ek vir jou sê, is daar 'n somer wat voorlê in en deur Christus. En dis my gebed vir jou dat as jy nou deur die winter gaan, dat die Here vir jou uitkoms gee, dat Hy vir jou 'n somer gee wat voorlê. Maar dat ek en jy altyd sal onthou in die diepste donkerste tye van die lewe dat daar is 'n somer, daar's 'n belofte van 'n ewige somer wat vir my en vir jou voorlê. En die ergste van die ergste kan nie vergelyk met dit wat in Hom vir my en vir jou voorlê nie. Mag Hy jou seën, mag jy 'n awesome naweek hê. Sien uit om jou weer te sien. Tot dan. Totsiens.